Hallo, ek is Wian van Duyk. Ek is in Hoërskool Ben Foster. Koray Moelman, ek is 15 en ek is in Hoërskool Ben Foster. My naam is Marius Vermeulen en ek is in Merensky Landbou Akademie. Ek is 16. My naam is Lisa Skuman. Ek is 17 en ek is in Merensky Landbou Akademie. Hallo almal, ek is Anay Smit. Ek is 16 word 17 en dan is ek ook in Merensky. Hi, ek's Lulani. Ek's 14 jaar oud en ek is in Ben Foster. Hallo, my naam is Loan. Ek is in Merensky, ek is 16. Van Atkins. Ek is 14 en ek kom van Ben Foster af. Ek is Edwin Atkins. Ek is 14 en ek kom ook van Ben Foster af. Ek is Ellen van Anshu en ek is in Merensky Landbou Akademie en ek is graad 8. My naam is Judy Klaasen en ek is 17. Ja, ek is gehomeschooled. Dis totally die vibes. En die kos. So dis maar net om mense my ouderdom te leer ken wat ook dieselfde waardes as ek het en om pool te speel. Ping kan nie dit by die huis doen nie. Dis net vir my 'n lekker plek om met vriende te praat en obviously om nader aan die Here te kom. Ek kom Herefield toe want dit is lekker en ek kan saam vriende wees. Ek kom Herefield toe want ek kan meer van die Here leer en lekker saam met vriende kuier. Want ek wil meer leer oor God en ek hou van die gees van die Herefield. Van die praise en die worship en as mag die vir ons preek. Om die Here te prys en die Here beter leer ken. Die preke. Ja, die lekkerste is die samesyn saam met die kinders hierso. Dit is 'n plek waar ons kan gesels oor lewe en nog oor God ontdek. Ek hou baie van die pool. Die seuns se kos. O, verseker die praise en worship en dan die gesprekke na dit of om saam met vriende rond te hardloop buite. Die pool, lekker saam met Maggie chat en die tafeltennistafel. Ek oor die Bybel leer. Die praise en worship. Sekerlik die praise en worship, dit is dit. Ja. Definitief. Ek het nie geweet Lazarus was vir 4 dae oorlede nie. Ek het nie geweet Jesus het hom uit die dood uitgevang nie. Ek het nie dit geweet nie. Ja nee, ek het ek hoor van stories wat ek nooit. Ja nee, toe ek dit hoor, toe is ek soos ja, ek dog net Jesus was oorlede. Ek het nie geweet nog mense was oorlede. En net uit die dood uit opgekom nie. Die goeie Samaritaan. Daai was 'n baie goeie storie vir my en ek het geleer om meer mense te help en meer vriendelik te wees met ander mense. Ek het geleer dat hy nooit jou los nie en dat hy altyd by jou bly, maak saak waar jy gaan nie. Ja, deur om te sing heeltyd en Hoe jy vir ons altyd preek, leer ek baie meer van hom. Ja, soos wat ons vanaand geleer het, ons het geleer van Esther, koning Xerxes en dat die God nie een keer in die boek van Esther genoem is nie, maar alles is gewys deur Esther se werke. Ek het verseker, ek het letterlik vanaand geleer dat maak nie saak hoe groot die probleem is nie of wat se tipe persoon jy is, God het 'n manier om in jou lewe te werk en hy sal deurdring in jou en sy wil sal geskied wees, maak nie saak wat dit is. Ek het vandat my ma kanker gekry het, het ek elke keer wat ek hier was, het ek gebid vir haar. En partykere het ek bietjie gehuil, maar maak nie saak nie. En nou het elke liewe kankersel in haar lyf verkrimp. Dat jy nooit alleen is nie, dat daar altyd mense is wat saam jou bystaan en dat die Here jou nooit alleen laat. Dankie. En soos ek is so happy. Baie dankie julle. Baie dankie julle. Dit is baie mooi plek. Die badkamers is skoon, is awesome hierso. Dankie julle. Baie dankie om julle vir op te hou. Sonder julle sou hierdie nou moontlik wees en sou ek nie elke Vrydag hier so kon wees en my tyd te geniet saam met my vriende en saam met die Here te spandeer. Baie dankie. Hierdie plek is amazing en ek love dit hierso en ek waardeer julle. Baie dankie. Wow, soos baie dankie ja. Want Dan gaan ons nie kan wees nie. Hierdie is sulke vibe like Ek wil sê baie dankie want sonder julle sou ons nie sulke fantastiese, asemrowende plek hê soos Herefield vandag nie. Baie baie dankie, julle is awesome. Ek wil net baie dankie sê dat julle gehelp het om Herefield oop te hou vir al hierdie jare. Anders sou ek nie die opsie gehad het om hiernatoe te kom om die Here te ontmoet nie. Ek hoop hy bly oop vir nog 'n 17 jaar. Okay, bye.